Disusters, baie welkom by vandag se oordeenking 28 April. Ons fokus is gemeenskap met ons Here Jesus Christus. Uit 1 Petrus 2 die eerste woorde van vers 4. Ons gaan lees uit die Ou Testament uit Jesaja 55 vanaf vers 1 tot 7. Kom almal wat dors is kom na die water toe selfs ook die wat nie geld het nie kom koop en eet ja kom koop sonder geld en sonder om te betaal wyn en melk waarom betaal julle vir iets wat nie brood is nie waarom werk julle vir iets wat nie kan versadig nie luister aandagtig na my sodat jy kan eet wat goed is en versadig kan word met die beste wat daar is. Gie aandag en kom na my toe. Luister en jy sal lewe. Ek wil met julle 'n ewige verbond sluit. Ek wil my troue liefde aan julle betoon soos aan Dawid. Ek het hom 'n getuie gemaak vir die volke regeerder en gebiede van volke nou sal jy nasies ontbied wat jy nie geken het nie en nasies wat jou nie geken het nie sal na jou hardloop ter wille van die Here jou God die heilige van Israel omdat hy jou in eer herstel het vra na die wil van die Here terwyl hy nog te vinde is roep hom aan terwyl hy nog naby is Die goddelose moet sy verkeerde pad laat staan. Die slegte mens sy slegte planne. Hy moet hom tot die Here bekeer. Dan sal hy hom genadig wees. Hy moet hom tot ons God bekeer. Hy vergewe altyd weer. En dan ons fokus in 1 Petrus 2:3 en die eerste woorde van vers 4. Julle het immers ondervind dat die Here goed is. Daar staan al letterlik na wie jy kom. Die Afrikaanse Bybelvertalings het kom na hom toe. Geliefdes, ons Here Jesus Christus is onbetwisbaar sonder twyfel Goed. Binne die konteks van die opbou uit 1 Petrus 1 Hy rus ons uit met sy bloed. En met hierdie unieke ontwerpers uitrusting ontvang ons al die toerusting vir ons geloof waar in hy vir ons ewigheidswaarde toevoeg. Nou kom ons na hom toe. Petrus deur die Heilige Gees kry hierdie uitdrukking kom na hom toe uit die Ou Testament. Die basis daarvan lê in Eksodus 24. As Moses en die volksleiers die berg moet uitklim na God toe om die verbondswoorde te ontvang. Uit die beloftewoorde van God kom die antwoord van die volk. Ons sal doen wat die Here ons beveel. Eksodus 24:3 En die volk word hier in vasgemaak toe hulle met bloed besprinkel is. Hulle is gereinig. Die offerbloed is die uitrusting waarmee jy gele aangetrek is om in hierdie verbond te bly. Toe hierdie volk Die lewensbedreigende nood van die ballingskap beleef, dan kom God met sy roep na hulle toe. Kom almal wat dors is, kom. Kom magtelose gevangenes, kom hopelose bedelaars, kom na God toe dat jy kan lewe. Die goedheid van ons Here ons eienaar ons koning wat ons beklee uitrus aantrek met sy bloed bring ons tot die aksie na hom toe kom Wat besonder's maak is die kom na hom toe is nie in die eerste plek 'n opdrag nie Mooi is 'n voorreg. 'n Genadevoorreg van God. Hy wat ons aan Jesus Christus gee, en almal wat aan hom gegee is, sal na hom toe kom. Johannes 6. En daar het sy Jesus kom, nod die lewende brood kom na hom uit wie strome lewende water vloei en die woestyn so erken hulle dit in Johannes 6 teenoor Jesus het die volk in die Ou Testamentheid in die woestyn gekom en manna geëet en daarmee erken hulle die Here voorsien en as hulle klaar geëet het draai hulle om. Vir die res van hulle dag is die Here vergete. En dan dink hulle aan die omstandighede waarna hulle verkeer en waar hulle moet lewe en hulle kyk dikwels vas teen wat Moses en die leiers besluit of dan verkeerd besluit en verkeerd doen in hulle oë tot die volgende ete. En dan kom hulle weer na die Here. En as hulle genoeg gekry het om te eet, gaan hulle weer hulle eie gang. Hierdie voorreg van kom na hom toe, na die Here Jesus toe, is kom om te bly. Om met vaster heelmaat deur hom gevoed te word. Dink bietjie aan vers 2. Die herhalende vaste patroon van die moeders melk van die woord. gereeld, herhalend hom te aanbid. Dankbaarheid teenoor hom. Verwondering teenoor hom. Smeken tot hom. Hoogte vertrou hom heeltyd in gedagte te hou. Te lewe in gemeenskap met hom. As ek dan gaan werk Dan werk ek met hom wat eintlik toesig hou. Hom wat my bemoedig, my motiveer, hom wat my wys hoe ek my werk moet doen. As ek nou die nuus kyk, dan kyk ek na die TV-skerm of die skerm van my slimfoon, maar kyk te gelyk ook na hom. Hy bestuur ons al die gebeure as ek my werk my studiewerk, my skoolwerk, watter werk ook al aanlyn doen, dan doen ek dit met hom wat by my sit. Dit is die voorreg van na hom toe kom. Gemeenskap met hom. Gelowige kind van God, dan lyk die wêreld anders. Want ons kyk anders na dieselfde werklikheid. Ons praat anders in dieselfde werklikheid. Want ons praat die woord na. Ons praat voortdurend in gebed en in aanbidding tot ons Here. Ons erken hom in hierdie werklikheid. Ons vertrou hom in elke werklikheid. Hy is voortdurend in ons gedagtes wonderlik waarin en waardeur die krag van die Heilige Gees ons al meer laat doen soos hy doen. Wat 'n voorreg vir ons om by hom te mag wees geklee in die ontwerpingsuitrusting van sy bloed. Die wêreld het dit nie Wie in gemeenskap met die Here Jesus lewe, maak die wêreld baie jaloers. Kom ons bid. Ons dank U Vader vir ons Here Jesus Christus, U seun. Ons dank U dat ons uitgerus is in sy ontwerpers uitrusting van sy bloed en daarmee ook toegerus word vir alles van ons geloof om as gelowige in hierdie wêreld te kan lewe ons bid deur die krag van die gees laat ons in gemeenskap met hom leef dat hy voortdurend ons denke vul en voed dat hy die inhoud van ons woorde bepaal sodat wat ons sê ook voortdurend belydenis is na sê van u woord en dat ons deur u gees om meer begin doen soos hy gedoen het en ja ons mag die wêreld hier deur baie jaloers maak. Trouwens nie net dat u GSD Petrus praat oor vreemdelingskap en die en die negatiewe reaksie van die wêreld nie, maar ook Jesus self in Johannes as ons in hom bly, dan sal die wêreld ons haat. Daarom bid ons om u bewarende dat u ons bewaren geloof bewaren u liefde ons bewaar in ons opgestane Here Jesus aan wie alle mag in die hemel en op aarde behoort sodat ons altyd in gemeenskap met hom leef want deur Jesus Christus ken ons U. Dankie vir al u seënings. Dankie ook vir al u goedheid wat ons in die normale dinge van elke dag mag ontvang. Dankie vir verhoudings. En seën ons daarin dat ons vir mekaar O God seën mag wees. Vergewe alles van ons Vader wanneer ons van U vergeet wanneer ons ons fokus instel op onsself ons lewe en ons oorlewing wanneer ons baie swak getuie is van u goedheid in hierdie wêreld verhoor ons om Jesus ontwil. Amen. 'n Goeie nagrus vir u almal.